Welkom by ons video oor verstaan van belangrike finansiële aanwysers vir besighede. Vandag sal ons die verskille tussen bruto en netto wins, belangrike konsepte vir die evaluering van 'n maatskappy se winsgewendheid en finansiële gesondheid. Bruto wins is bereken deur die direkte koste, soos die koste van goedere verkoop, van die totale inkomste af te trek. Dit beklemtoon die doeltreffendheid van produksie en verkope en bied insig in 'n besigheid se kernbedrywighede. Netto wins, aan die ander kant, is die finale wins nadat alle bedryfsuitgawes, rente, belasting en ander koste van die bruto wins afgetrek is. Dit weerspieël die algehele finansiële prestasie van 'n onderneming. Terwyl bruto wins fokus op produksie en verkoopsdoeltreffendheid, netto wins bied 'n omvattende beeld van 'n maatskappy se finansiële gesondheid. Om beide te verstaan is noodsaaklik vir die evaluering operasionele doeltreffendheid en finansiële sukses. Dankie dat jy by ons aansluit die verkenning van die verskille tussen bruto en netto wins. Die begrip van hierdie konsepte is noodsaaklik vir besighede wat hul finansiële strategieë wil verbeter en langtermyn sukses wil behaal.